Ek wil vir tannie Renet van Wyk baie dankie sê. Hierdie is 'n pragtige, pragtige ruiker. Daar sê, is julle weer op die lig. Uitstekend. Kom ons word stil voor die Here. Ek gaan vir ons 'n stuk lees uit Johannes 6 uit. Wie my liggaam eet en my bloed drink, het die ewige lewe. En ek sal hom op die laaste dag uit die dood laat opstaan. My liggaam is die ware voedsel en my bloed is die ware drank. Wie my liggaam eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Soos die lewende Vader my gestuur het en ek deur hom lewe, so sal hy wat my eet ook deur my lewe. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede aan elkeen wat van die brood van die lewe eet. Kom ons staan en dan sing ons die heerlike loflied Psalm 100 en ons sing daar van al drie die verse. Ons gaan ons self toewy aan die Here met Psalm 51. Nou dit is wat Dawid skryf nadat die profeet Nathan by hom gekom het en vir hom gesê het, Dawid, jy's die ou wat so vreeslik opgetree het. Jy's die man wat oorspel gepleeg het en wat regtig die dood verdien. Kom ons luister rustig daarna, haal diep asem. Jy kan jou oë toemaak as jy wil. Dis 'n groot gebed en daarmee kom versoen ons weer onsself of kom aanvaar ons weer die versoening wat die Here met ons wil deel. Wees my genadig, o God, in u troue liefde. Wis my oortredings uit in u groot barmhartigheid. Was my skoon van my skuld. Reinig my van my sonde. Ja, my oortredings ken ek, en van my sonde bly ek altyd bewus. Teen u alleen het ek gesondig, ek het gedoen wat verkeerd is in u oë. U uitspraak is dus reg en u oordeel regverdig. Ek was al skuldig toe ek gebore is, met sonde belaaid toe my moeder swanger geword het. Maar u verwag opregtheid diep in 'n mens se hart. Laat ek dan diep in my binneste weet, hoe u wil hê dat ek moet lewe. Neem toch my sonde weg, dat ek rein kan wees. Was my, dat ek witter as sneeuw kan wees. Laat my weer blydskap en vreugde belewe. U het my verbrysel, laat my toch weer jubel. Moet toch nie agslaan op my sondes nie. Wis al my skuld uit. Skep vir my 'n rein hart, o God, vernuwe my gees en maak my standvastig. Moet my toch nie van u af wegdryf en u heilige gees van my af wegneem nie. Laat my weer die blydskap ervaar van iemand wat deur u verlos is. Laat my u weer met toewyding dien. Dan sal ek oortreders leer
wat u van een mens verwacht, dat die sondaars hulle tot u sal bekeer. Red mij van ondergang, o God my redder, dat ek kan jubel oor u verlossingsdaad. Here, gee my die woorde om u lof te verkondig. Een offer vra u nie, anders zou ik dit bring. Een brandoffer wil u nie hee nie. Die offer wat u wil hee, o God, is vir ootmoediging. U sal een hart vol ootmoed en berouw nie gering ag nie, o God. Laat Sion u liefde en u goedheid ondervind. Herbou toch die mure van Jerusalem. Dan sal die offers wat voorgeskryf is, weer vir u aanneemlik wees. Offerdiere wat heeltemal verbrand word, dan sal hulle weer bulle op u altare offer. Ons sit net so en dan sing ons die eerste vers van die 235. Heere Jesus, dankie dat u nou hier by ons is. Dankie dat ons nie sommer maar net een groep mense is wat by mekaar is nie, maar dat ons eintlik 'n baie spesiale groep mense is. Daar is iets besonders wat ons aan mekaar bind en wat vir ons 'n rede gee. Heere, ons is nie net in die wêreld hier om te oorleef nie. Ons is hier vir die koninkryk. En Heere, dit gee ons eintlik soveel moed en soveel hoop, want ons lewe in 'n land waar die toekoms maar vir ons nie goed lyk nie. Here, die beleggers onttrek uit Suid-Afrika uit. En die ouens sê, ons kredietstatus gaan nog val. Here, en daar sprake van nog onluste en nog onstabiliteit. Dit lyk nie of dinge sommer vir ons gaan beter gaan nie. En Here, as ons net hier was om te oorleef, as het net vir ons gegaan het om 'n gemaklike lewe in te rig, en vir onsself 'n naam te maak en 'n koninkryk op te bou en gemaklik te lewe en 'n toekoms vir ons kinders te verseker. Here, dan moes ons nou baie op ons senuwees gewees het. Dan moes ons elke dag in spanning gelewe het oor dit wat ons rondom ons sien. Maar Vader, ons is nie hier vir daai rede nie. Ons is anders. Ons het elkeen aan onsself gesterf in ons eie toekomsideale en ons drome. Dit laat ons gaan. Ons het dit verruil vir u drome en u ideale en u wonderlike planne wat u vir ons het, vir die avontuur waarvoor u ons geroep het. En daarom, Here, is dit vir ons in Suid-Afrika nou die perfekte plek om te wees. Wat 'n beter plek om as Christene, om as heel mense in 'n stikkende wêreld te lewe as net hier waar ons is. Dankie, Here, dat u vir ons so baie vertrou, dat u ons in moeilike omstandighede plaas, dat u ons in die voorste linie laat veg van die koninkryk van God. Here, vir elkeen wat het op hierdie stadium moeilik vind, vir elkeen wat miskien na liggaam afgetakel is, wat sukkel om asem te haal, wat pyn het, vir elkeen vir wie dit nou moeilik is om net te bly lewe, bid ons. Ons bid dat hulle sal ervaar, Here, hulle veg nie vir hulle self nie, maar vir die koninkryk van God. En vir
elk wat na gees afgetakel is, vir elkeen wat moedeloos is, bid ons, Here, en ek bid dat hulle sal ervaar in hierdie oomblikke. Hulle veg nie vir hulle self nie, maar van die koninkryk van God. Hulle dra u vaandel, en daarom kan hulle moed hou. Dankie, Here, dat hierdie boodskap ons vanmôre met hoop en met vreugde kan vul, want ons verteenwoordig nie onsself nie. Ons is hier in die naam van die lewende God. En daarom kan ons 5 klippies optel en ons slingervel swaai, al is die reëse ook hoe groot. Ons veg nie vir onsself nie, maar vir die naam van die lewende God. En Here, as ons dan nou ook vanmôre die woord uit lees, dan bid ek dat u vir ons sal seën met u teenwoordigheid, sal seën met insig, met kennis, met verstaan. Heilige Gees, werk in ons harte, maak ons sag, net soos wat die druiwe op die oomblik, die druiwestokke op die oomblik sag raak. Net soos wat daar nou weer nuwe bloeisels uitloop, op elke puntjie van elke takkie, is daar nou klein groen blaartjies, wat net wag vir die laaste koue om verby te gaan, dat hulle kan uitbars in lewe. So bid ons, Here, dat daar lewe in ons sal uitbars, dat daar nuwe groei sal kom, dat ons nuwe insig sal kry, nuwe verstaan, en dat ons soos die kinders van God in die stikkende wêreld sal lewe. Dankie, Here, dat daar na elke winter weer 'n lente is. Ons loof en ons prys. Amen. Ons lees vanmôre uit Efesiërs 4 uit. Efesiërs 4 vers 1 tot 16. Oom Cassie sê altyd, ek moenie myself op hierdie punt onderbreek as ons so mooi liturgie gehad het nie. Maar Petro, dit gaan ook goed met jou swangerskap, nie. En julle is ook, wanneer is julle datum? In Oktober. So dis net so om die draai. Ons is saam met julle ook opgewonde. Efesiërs 4 en ons gaan daar vers 1 tot 10 lees. Ek gaan dit eers saam met julle in die nuwe vertaling lees, wat die meeste mense nog in hulle hand behoort te hê, en dan gaan ek uit die direkte vertaling ook lees, dieselfde gedeelte. En ek wil julle sommer aanmoedig, as jy hom nog nie het nie, bestel hom by die kantoor, en as jy hom nie kan bekostig nie, sê net, die prys is 'n bietjie styf, en dan kyk ons wat plan kan ons maak. Ek druk julle dit op die hart, ek wat 'n gevangene is, omdat ek die Here dien. Laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. Wees altyd beskeie, vriendelik, geduldig en verdra mekaar in liefde. Lê julle daarop toe om die eenheid wat die Gees tussen julle gesmee het te handhaaf deur in vrede met mekaar te lewe. Daar is net een liggaam, net een Gees, soos daar net een hoop is waartoe God julle geroep het. Daar is net een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal. Hy wat oor almal is, deur almal werk en in almal woon. Aan elkeen van ons is 'n genadegawe volgens die mate waarin Christus is 'n genadegawe gegee volgens die mate waarin Christus die gawes uitgedeel het. Daarom sê die skrif, toe hy na die hoogte opgevaar het, het hy krygsgevangenes saamgeneem en gawes aan die mense gegee. Hierdie uitdrukking, hy het opgevaar, veronderstel tog dat hy eers neergedaal het na wat laer is, naamlik na die aarde toe. Die een wat neergedaal het, is ook die een wat opgevaar het bo alle hemelruimtes uit, om alles met sy teenwoordigheid te vul. En dit is die gawes wat hy gegee het. Apostels, profete, evangeliste en herders en leraars. Sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. So sal ons uiteindelik almal tot die werklike eenheid in ons geloof en in ons kennis van die Seun van God kom. Dan sal ons, sy kerk, soos 'n volgroeide mens wees, so volmaak en volwasse soos Christus. Dan sal ons nie meer kinders wees nie. Ons sal nie meer soos golwe op en af en heen en weer geslinger word deur elke wind van dwaalleer, as vals leraars ons met hulle slinksheid en listigheid op dwaalwee wil wegvoer nie. Nee, ons sal in liefde by die waarheid bly en so in alle opsigte groei na Christus toe. Hy is immers die hoof en uit hom groei die hele liggaam. Die verskillende liggaamsdele pas by mekaar en vorm saam 'n eenheid. Elkeen van hulle vervul sy funksie en so bou die liggaam homself op in liefde.
Nou lees ek om ook vir julle uit die direkte vertaling, en ek dink nogals, eindelijk is het belangrijk dat ik die tekst twee keer lees, want ek sit mos nou heel week, ek raak gewoond aan die tekst, ek sla een tent op en om, maar julle hoor om nou eindelijk vir die eerste keer. So nou val ik in en ik preek, en dan moet julle nou nog eerst julle bearings kry in die tekst. So kom ek lees om een tweede keer, en dan slaan julle ook een bietjie tent op in die tekst. Daarom spoor ek julle aan, ek wat terwille van die Here een gevangene is, om so te leef dat julle die roeping waarmee julle geroep is, waardig is. Deur mekaar met volkome nederigheid en in sagge aardheid en met geduld in liefde te verdra. En julle daarop toe te lê om die eenheid wat die Gees bewerk te bewaar deur 'n band van vrede. Een liggaam en een Gees, soos julle ook deur julle roeping tot een hoop geroep is. Een Here, een geloof, een doop. Een God en Vader van almal, wat oor almal en deur almal en in almal is. Maar aan elkeen van ons is 'n genadegawe geskenk, soos Christus dit uitgedeel het. Daarom staan daar, toe hy opgevaar het na bo, het hy krygsgevangenes weggevoer. Hy het gawes aan die mense gegee. Hy het opgevaar, waarop anders dui dit as dat hy eers neergedaal het na die laardele, die aarde. Die een wat neergedaal het, is dieselfde een wat opgevaar het tot bo al die hemele, sodat hy alle dinge kon vul. En hy het sommige as apostels, anders as profete, ander as evangeliste, en ander as herders en leraars gegee, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, om die liggaam van Christus op te bou, totdat ons almal kom tot eenheid in geloof en in kennis van die Seun van God, en tot 'n volwassenheid wat in ooreenstemming is met die volgroeide gestalte van die volheid van Christus. Die doel hiervan is dat ons nie meer kleinkindertjies sal wees nie, wat deur onstuimige golwe rondgeslinger word en rondgewaai word deur elke wind van lering, deur mense se slinksheid en die gekonkel waardeur hulle dwaling beplan. Maar dat ons eerder, terwyl ons in liefde aan die waarheid vashou, in alle opsigte na hom toe sal groei. Hy, Christus, is die hoof uit wie die hele liggaam harmonieus saamgevoeg en saamgebind deur die ondersteuning van elke gewrig volgens die werking van elke deel afsonderlik die groei van die liggaam bewerk tot sy eie opbou in liefde. Ons lees net tot sover. Een van die groot siektes van ons tyd is individualisering. Die feit dat elkeen al hoe meer op hulle eie ingestel word, al hoe meer in hulle eie wêreld intrek en net hoef te meng met wie hulle wil, wanneer hulle wil. Die afgelope 2 jaar het hierdie beweging natuurlik versterk, nê? En dit is ook goed so, dit moes so gewees het. Jy kan nou vir die meeste van jou lewe kan jy by die huis bly. Jy kan baie mense kan nou van die huis af werk, jy kan jou inkopies van die huis af doen, jy kan selfs met jou vriende oor Zoom kuier, jy kan die kerk in die gemak van jou sitkamer of op jou bed bywoon. En so is dit ook goed in hierdie tyd en ons is dankbaar vir die tegnologie wat ons in staat gestel het om nog steeds in 'n mate aan te gaan met die goeders wat ons altyd gedoen het. Ons moes die virus, die verspreiding van die virus beperk en so aan. Maar ons moet onthou dat dit nie die normaal is nie. En dat dit nie goed is vir ons om so elkeen op eie houtjie te lewe nie. Ten minste nie vir Christene nie. Nee, Christene dra mos Christus se naam en daarom ook sy aard. Net soos wat Christus uitgestuur is, is elkeen van ons ook uitgestuur, al is jy 'n introvert. Ons is uitgestuur om in die wêreld te lewe, tussen mense. Ons kan nie kluisenaars word, wat elkeen net daar op sy eie die Here dien en net 'n bietjie geestelike kos kry en net so heilig is op sy eie en nooit met die wêreld daar buite te doen kry nie. Nee, ons is in die wêreld. Ons lewe nie vir onsself nie, maar ter wille van ander. En as jy jouself 'n Christen noem, dan is dit deel van die identiteit wat jy opneem. Of jy nou daarvan hou of nie, ons is almal aan mekaar verbind. Nou ek reken ons almal was al in hierdie afgelope tyd met daai situasie gekonfronteer waar jy hoor iemand is positief getoets en dan vat dit jou nie lank om die lyn te trek om te sien, okay, ek was ook in aanraking met iemand wat in aanraking met iemand was wat in aanraking met daai persoon was. Nee, of as jy self positief getoets is,
dan is het nogal een story om nou te beginnen denken, gids, vir wie moet ik allemaal laat weet? Nee, dis nie lekker nie. As jy eerst deur die proces begin, gaan nie. En dan probeer jy eerder maar, kyk, is ek jy miskien nie positief nie? Nee, kan ek het nie maar eerder, en jy voel al skaam as jy nou vir allemaal moet laat weet. So dit, ons het baie vinnig achtergekom, hoe verbind is ons eindelijk aan mekaar? Ilse sê nou die dag vir my van iemand wat hulle hoor by die school, en onmiddellik sê hulle maar daai in een reis saam met daai en daai in een keier gereeld saam met daai in pauzes. Ons is vreselik verbind aan mekaar, net soos een spinnerak, as jy ons nie een kant raak, dan bewe die hele story. In die kerk is ons nog meer aan mekaar verbind. Hoekom? Want ons is saam in Christus. Ons het een identiteit, ons vind allemaal ons identiteit in hierdie een God, in Christus. Paulus gebruik die beeld van een lichaam. Hy sê, al die gelowiges is ledemate wat onder diezelfde hoof is, Christus. Hy is die kop, en ons allemaal is die vingers en die tone en die voete en die skouers en die knieën wat aan hierdie hoof verbind is. Nou kom iemand anders en hulle stel voor dat ons denk aan een senuweestelsel. Hy sê, die kerk is soos een senuweestelsel in die lichaam. Hy sê, en Christus is nog steeds die hoof, maar die oomblik as die voet in een doring trap, dan stuur die brein mos nou deur die senuwees vir die hele lyf 'n boodskap om te sê, stop, wag, ons moet eers uit doring uit die voet uithaal, hier is pyne, ons kan nie sommer net aangaan nie. Hy sê, en ons moet so allemaal verbind wees met die hoof, ons moet so in die senuweestelsel ingekoppel wees, dat die oomblik as die brein 'n boodskap stuur, dan moet ons dit hoor, dan moet ons stop, dan moet ons reageer op wat die brein sê. Het help ons nie, jy raak met jou hand aan die stoofplaat, en dan kom die brein eers later en sê, hoor jy moet op een stadium, as jy gemakkelijk voel, jou hand verwyder. Nee, ja, dat is maar sommer dadelijk. Nee, het verstom my altyd hoe vinnig my oog kan knip, as al een stikkie soutkorrel van die braai af opskiet. Hy weet net dadelijk, al kom iets. Behalve my vrou se oog, haar is altyd te stadig, hy vang al altyd. Dit het nou al 4 keer gebeur. So as ek die sout gooi, dan staan sy ver. Maar goed, ek dwaal af. So moet ons allemaal aan Christus verbind wees, dat as hy vir ons sê, hoorie, daar is iemand in die lichaam wat swaar kry, daar is iets fout, dan moet die hele lichaam dit dadelijk weet, ons moet so aan mekaar verbind wees. Nou kom ons kyk een bykie, wat gebeur in hierdie tekst. Paulus begin die tekst met 'n aansporing, so hy gaan ons nou aanmoedig om iets te doen, en hy doen dit op grond van 'n daarom. Die direkte vertaling wys nou vir jou, die tekst begin eindelijk met 'n daarom. So wat is die daarom? Waarom? As jy gaan kyk na die vorige stuk, Efesiërs 3, dan sit nou die prachtige seënwense waar hy sê, ek bid dat julle saam met al die gelowiges sal besef hoe wyd en hoe diep en hoe hoog die liefde van Christus is, en dat julle gewortel en gegrondves sal wees in die liefde van Christus. Hy het nou net verduidelik, hoe wonderlik is hierdie reddingswerk wat Christus gedoen het, en nou het hy hierdie hele ding, ek bid dat julle gewortel en gegrondves sal wees in die liefde. Nou toe ek so rukkie terug op retreat was, nabij Stuyterwil in die Karoo, toe wil ek vir my een klein soedering boompie uithaal, dat ek om 'n bonsai kan maak hier by my. Net so kleinkie. En ek gaan, en ek vat hom eers so met die een hand, en ek wil hom net uittrek. My komie. Maar natuurlijk vat ek nou mooi, want daar is ons nou baie doringkies. En ek breek so 'n doringkie af, en ek kry my ander vinger ook by, en ek begin het trek. Nou kan julle die prentjie kry van my, wat nou hierdie boompie probeer uittrek. Maar hy kom nie. En ek begin nou maar so'n bykie grauw, ek vat naderhand van die klippe daar rondom, kry sy wortels so'n bykie oop, en ek begin het trek. Daai kleine doringboompie wil hy kom. En uiteindelik het ek een groot klip daar waarmee ek grauw, ek het al my leatherman, het ek al hier om die wortels, en ek trek met die hele leatherman. Hy kom nie. Totdat ek op die ouend achterkom, so'n klein boompie in die Karoo, waar het op die oomblik so droog is, het so'n diep wortelstelsel. En hy klou. Hy kom nie uit. En toe besef ek wat het beteken, wanneer Paulus sê, ek bid dat julle gegrondves en gewortel sal wees in die liefde van Christus. Dat niks wat in hierdie wêreld gebeur, jou kan uitdruk. Nie 'n kudu wat aan jou kom kou, of 'n mens wat jou wil uittrek, of wat nie. Jy is so in Christus se liefde gewortel en gegrondves. So, dis die daarom waarvan Paulus praat. Hy sê daarom, omdat God se genade so kosbaar is, en omdat julle so diep gewortel mag wees in Christus se liefde, spoor ek julle aan om lewens te lewe wat hierdie roeping waardig is. En let
wel, het is nie sommer net vir my mooie gedagtes hierdie nie, ek sit in die tronk vir hierdie boodskap, ek glo dit met my hele wese, dit is nie sommer net een mooie boodskap hierdie nie. Goed, so hoe lewe ons nou een lewe, wat die roeping waardig is, waarmee God ons geroep het? Hy sê, ons doen dit deur mekaar met nederigheid, en sagge aardheid, en geduld, en liefde te verdra. As julle die roeping wil lewe wat waardig is, wat God julle geroep het, dan moet julle mekaar in liefde verdra. En om die eenheid wat die Gees bewerk, te bewaar met 'n band van vrede. Ek lees 'n Hollandse kommentaar oor hierdie stukkie, oor hierdie tekst, en hy sê, en ek vertaal dit nou so 'n bietjie vrylik, hy sê, dit beteken, dit is 'n nederigheid, wat voorkom uit 'n diepe gevoel van jou eie geringheid, jou swakheid, en jou onwaardigheid. Dis iets van om te weet wat het is om van genade te lewe. Hy sê, dis die teenoorvaardige selfoorskatting teenoor God en mens. So jy kom staan nie voor God en voor ander mense so breebors, en sê, kyk hier so, dis ek. Hy sê, ek is bewus van my swakheid, ek is bewus van my geringheid, daarom kan ek nederig wees, en ook tussen my medegelowiges. Hy gaan verder, hy sê, dan vermyd mens 'n meesteragtige brieske optrede en lê jouself toe op minsaamheid in die omgang en blyf rustig en vriendelik, ook wanneer mens teenstand ontmoet. Rustig en vriendelik, ook wanneer jy teenstand ontmoet. Hy sê, dis nie 'n natuurlike ingesteldheid nie, maar die vrug van die genadewerk van die Gees en het staan teenoor barsheid. Kort aangebondenheid, ruwheid en woestheid. Die kinders van God is nie 'n klomp ruwe en woeste mense nie. Kortom, die kinders van God tree nie op soos wat die springbokke in die Engelse gestrand teenoor mekaar opgetree het nie. Joe, dit was allemaal rof nie. Kijk, hy ons wil mekaar net pak. Ek onthou toe ek klein was, het ek en my sissie, dan sit ons nou al twee op my pa se skoot. Nie? Ons wil ons nou al twee daar so wees. En dan begin ons te beklei, want die ander een vat te veel plek op pa se skoot. So nou skop en trap en slaan ons, want ek sit mos nou op pa se skoot. En het lyk vir my, Paulus sê, julle beter nie so wees, wanneer julle op God se skoot sit. Dan moet julle mooi werk met mekaar. Die ingesteldheid van gelowiges in die gemeente is, ek is hier omdat genade aan my bewys is, nie omdat ek verdien om hier te wees. Sint Franciscus sê so mooi, hy sê, Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand rather than to be understood, to love rather than to be loved. Ek kom in die kerk en sê, ek moet verstaan word, ek moet getroos word, ek moet liefgehê word. Nee, ek kom in die kerk en ek sê, vir wie kan ek gaan lief hê? Vir wie kan ek probeer verstaan, vir wie kan ek probeer bemoedig? Dis die ingesteldheid. Maar Paulus steek nie vas net by hierdie eienskappe nie. Hy sê, dit is nou al klaar deel van hoe jylle hierdie roeping kan lewe, hoe jylle een lewe waardig kan lewe. Maar hy steek nie daarby vas nie. Hy kies eerder om dan uit te brei op die eenheid wat daar tussen gelowiges behoort te wees. Hy sê, ons moet daai eenheid bewaar met 'n band van vrede. Die message vertaling sê, be alert at noticing differences and quick to mend fences. Be quick to mend fences. Waarin moet ons ons eenheid vind? Paulus noem hier so 7 sake. Hy sê ons vind ons eenheid, want ons het een liggaam, een hoop, een geloof en een doop. Maar dan sê hy ook, ons het een gees, een Here en een Vader. Ok. So hier is goeie kriteria, of jy eenheid met iemand moet probeer bewaar, of nie. As jy een liggaam deel, met ander woorde, as jylle onder die selfde hoof staan, as ek achterkom, maar jy is ook een hand onder die selfde hoof wat Christus is, ek is ook een hand, of jy is een knie en jy is een skouer, maar ons het die selfde hoof, as jy die selfde hoof het, as jy sê, Christus is die hoof van jou leven, dan moet ek en jy die eenheid tussen ons bewaar, met die band van vrede. As ons die selfde hoop het, met ander woorde, plaas jy ook jou hoop daarin, dat Jesus jou regverdigheid voor die Vader is, en dat hy eendag weerkom, en dat ons saam met hom in heerlikheid by die Vader sal wees, is dit ook jou hoop? Dan moet ek en jy
die eenheid tussen ons bewaar. Een geloof. Glo jij ook dat Jezus in jouw plek in die kruis gesterf het, zodat jij in zijn plek voor die Vader kan staan? Dan moet ons die eenheid tussen ons bewaar. Een doop. Is jij ook gedoop in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Geest, tot eenheid met Christus in zijn lichaam? Dan moet ons die eenheid tussen ons bewaar. En terloops, ek glo dat ons charismatische broers en sisters nie een ander doop as ons het. As Paulus sê hierso, daar is een doop, dan glo ek, dis nog diezelfde doop. Hulle het een ander uitkyk, een ander verstaan van die doop. Hulle focus meer op die bekeringselement en die skoon was van die sonde element van die doop, terwyl ons meer focus op die verbondsgedeelte van die doop, wat kom uit die besnijdenis en Godse verhouding met ons. Maar ons is gedoop in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Geest, tot eenheid met die lichaam van Christus. Ek dink ons deel diezelfde doop. Ons moet dit ook in gedagte hou. En dan sê hy, as ons een gees, een Here, een God en Vader het, glo jy ook in die drie enige God, dan moet ek en jy hard werk om die eenheid tussen ons te bewaar. Dan kan ons nie toelaat dat daar twee spalt tussen ons kom nie. Dan moet ons daan werk, dan moet ons sorg, dat enig iets wat ons uit mekaar uitdruk, dat het uit die pad uitkom. Geliefdes, dis so eenvoudig. Dis so eenvoudig, maar die kerk het 'n slegte geskiedenis van mense wat saam op God se skoot sit en die ander probeer afskop en sê, jy hoort hier nie, ons is alleen hier op God se skoot. Ons het 'n slegte geskiedenis daarvan. Mense wat vinnig op die punt kom waar hulle sê, wel, as dit is hoe jy dink, dan kan ek en jy nie die pad verder saamstap nie. Gelowiges behoort baie lank te vat, voordat ons op daai punt kom, waar ons vir iemand sê, toe voeter nou maar aan op jou eie, ek gaan my ding doen, jy doen jou ding. Ons behoort baie lang te vat, voordat ons daar kom. Nou goed, nou gaan Paulus in hierdie tekst nog verder, en hy sê, hy verstaan hoekom mense so makkelijk met mekaar vastsit. Hy sê, want God het mense verskillend gemaakt, en hy het verskillende gawes van mense gegee. Nou let wel, hy noem nie hier een omvattende lijst van al die gawes wat daar is nie, hy noem nou maar net 5 voorbeelde, om eindelijk te sê, kyk net in die leierskap van die kerk, is daar al klaar soveel verskillende leierskapstyle, profete en evangeliste en leraars en herders. Hy sê, al klaar kan jy sien hierso hoe verskil mense, na aanleiding van hulle gawes. Die feit dat ons verskillende gawes het, maak noodwendig die moontlikheid oop dat ons met mekaar gaan verskil, dat ons met mekaar gaan vastsit, want ons het verskillende uitkyke, verskillende gawes. So ons kan makkelijk met mekaar verskil. Ons doen dinge op verskillende maniere. Maar, die feit dat ons verskillende gawes het, kan ook maak, dat ons op een baie besondere manier met mekaar oor die weg kom, dat daar een baie echte eenheid is. Jy sien, God het aan elke mens gawes gegee, en daarom is elke mens in die gemeente is belangrik. Daar is niemand in die gemeente wat sommer net extra is nie. Daar is nie blinde derms en mangels in die lichaam van Christus nie. Okay? Daar is niemand wat ons sommer net kan afsny en sê, ons het jou nie nodig het. Allemaal het een gave, en as ons mekaar sy gaves kan raak sien, as elkeen volwassen kan raak, en hulle eie gaves kan uitleef, sonder om hulle self te vergelyk met die mense rondom hulle, sonder om te kompeteer met die mense rondom hulle, dan kom elkeen sy gaves tot hulle reg, en dan kan ons mekaar sy gaves geniet. Dan sien ek, joh, maar ek het eindelijk, ek is goed in hierdie aard, Nou, daar is een vreemde stikkie in hierdie tekst, ek weet nie of julle het ook gesien het, wat ek nie lekker verstaan het aanvankelijk nie, hierdie hele ding van Jezus wat opgegaan het, en hy het gevangenis geneem, en toe hy gawes gegee, en wat gaan daar aan? Paulus maak een interessante verwysing na Psalm 68, en julle kan dit nou maar op julle eie tyd gaan lees,
en dit is eindelijk een prachtige verwijzing. Dit gaan daar oor Christus' koningskap en sy oorwinning oor die bose machte. Die gebruik in die oudheid was dat de koning mos nou sou gaan en gaan oorlog maak teen sy vijanden. En dan oorwin hy die ander koning, hy verslaan die mense, en dan bring hy die koning en die leiers van die volk, bring hy saam met hom as krijgsgevangenis in sy triomftocht in die stad, en julle het waarschijnlijk hierdie beeld al gehoor. So hulle volg hom in die stad in kettings, en die hele stad se mense kan sien, die koning is nie meer vir ons 'n bedreiging nie, hy is nou verslaan. En natuurlijk sou die koning mos nou rijkdom opgedoen het, in, terwijl hy die ander ou verslaan het, hy sou buitgevat het, en hulle sou miskien ook aan hom geld betaal of goud betaal, om hulle nie dood te maak nie of wat ook al. So daar sou 'n bepaalde rijkdom gewees het, en uit die oorvloed van hierdie rijkdom sou die koning dan vir almal in die land, vir almal in die stad, geskenke gee. Ons sien dit, een prachtig voorbeeld in 2 Samuel 6, waar David die Filistyne verslaan en die ark gaan haal en terugkom na Jerusalem toe, en dan is al groot gefeesvierderij en David dans mos net in sy linnenkleed en allemaal is baie blij en elkeen krijg een ringbrood en een handvol roesijn en een klomp dadels. Allemaal krijg geskenke, want David het oorwin. En nou sê Paulus, Christus het die bose oorwin en hy het afgevaar naar die aarde toe, hy het die bose oorwin en hy het weer opgevaar. En as deel van sy hele triomftocht het hy vir ons gawes gegee. Hy het vir ons geskenke gegee om saam met hom te vier. Wat sê Paulus? Hy sê, wanneer ons gawes uitleef, dan is ons bezig om die oorwinning van Christus sigbaar te maak. Dan is ons bezig om die oorwinning van Christus te vier. Hoe mooi is dit nie? Nee? Hy sê, die gawes wat Christene het, is die vergestalting van die oorwinning van Christus. Nou is die laaste deel in hierdie tekst, waar Paulus vra, wat is die doel van die gawes? En dan sê hy, dit is om die heiliges, met ander woorde, elke gelovige, toe te rus vir hulle diens, om die lichaam op te bou, sodat elkeen kan groei in volwassenheid, en sodat hulle kan vaststaan in die waarheid, en nie deur elke wind van dwaling meegesleer kan word. Paulus sê, elkeen in die gemeente kry gawes, sodat ons die lichaam kan opbou, sodat almal kan groei in volwassenheid. Hy sê, ons kan nie meer babietjies bly in die gemeente nie. Ons kan nie aanhou melkkossies inkry wat vir ons gevoer moet word nie. Christene kan nie maar net hier so kom sit en elke keer nou maar met dieselfde ou goetjies worstel nie. Daar moet groei wees. As jy nie groei nie, is jy dood. Jy kan nie aanhou verwag dat die dominee nou maar vir jou moet sê, wat sê die Here nie. Jy moet iewers leer om self die Bybel te lees. Jy moet iewers leer om self die Here se stem te hoor. Self te onderskei wat is reg en verkeerd. Jy kan nie elke keer net om Solly se ou gedagtes kry wat daar in die dagboekie is nie. Jy moet die Bybel self kan begin lees. Self 'n boodskap kry. Jy moet groei. Jy moet volwasse raak. Dis okay om die gedagtes, die dagstukkies te lees en iemand anders se inset te kry. Dis goed. Maar jy moet ook self die Here kan hoor. Nie altyd net tweedehandse klaar verteerde kos kry nie. Eindelijk moet dit nie meer nodig wees dat ek of om Kobus elke Sondag hier voorstaan en die skrif uitleg nie. Eindelijk moet dit so word dat ons elkeen kan lering gee en dat ons dan net by mekaar kom om God te aanbid, om sy oorwinning te vier, om die sakramente te gebruik en mekaar te versterk vir die werk wat ons al buiten in die wêreld moet gaan doen. En so moet dit word dat ons geloof soos 'n diep rivier word, wat nie van rigting verander elke keer as iemand 'n klip in die stroom gooi nie. Ons moet nie mense wees wat elke keer op hulle perkie spring, wanneer ons 'n bietjie bedreig voel. Ons moet mense wees wat in liefde gesprek kan voer, omdat ons nie baie vinnig bedreig voel. Mense wat getrou bly aan die basiese waarhede, selfs al verskil ons baie keer oor al hierdie randsake. En wat is hierdie basiese waarhede? Wat is die sake wat Paulus gesê het, waar ons eenheid moet vind? Een liggaam, een geloof, een hoop, een doop, een drie enige God. Dit is die basiese goed. As ons oor daai goed saamstem, dan hoef ons nie met mekaar te beklei oor al die ander goeders nie. Julle ken dit goed, ons sê dit gereeld op. Ek glo in God die Vader, die Skepper van hemel en aarde,
en in Jesus Christus sy enige gebore seun. Dis die basiese goed. As ons daai goed het, dan kan ons met mekaar op pad saamstap, dan moet ons die eenheid tussen ons bewaar. 'N slot opmerking, daarmee maak ek klaar. Daar is op die oomblik in die NG Kerk ook taamlik baie gesprekke oor dwaling en baie briewe wat in die media rondloop, wat sê maar die kerk is op 'n dwaalspoor en ons glo nie meer in die opstanding van Christus of in die maagdelike geboorte en al sulke goed nie. En nou kan ek sommer vir julle met vrymoedigheid sê, ons kerk op papier is nog getrou aan die basiese waarhede van die evangelie, die basiese waarhede van die Bybel. En ons gaan dit nie sommer laat gaan nie. Ja, daar's baie gesprekke oor 'n klomp randsake, want daar's baie verskillende gawes in die kerk en baie mense wat verskillend ingestel is. En ons is verbind daartoe om met mekaar in gesprek te wees en na mekaar te luister en mekaar nie sommer net af te skiet en te sê, okay, gaan jy nou op jou eie nie. Ons hou vas in mekaar terwyl ons die gesprekke voer, want ons het een kern wat ons aan mekaar bind. Een liggaam, een geloof, een hoop, een doop, een drie-enige God. Al is daar party individue wat teologiese stellings maak, dominees en teoloë wat in eie hoedanigheid goeie sê. En jy moet nie sommer ontstel raak as jy nou hoor, daar te ou nou dit gesê of daar te ou nou dit gesê nie. Hy praat nie namens die kerk nie, hy praat namens homself. Jy kan ontspan daaroor. Ons sê julle sê as ons op pad is om die Here te verloon en heeltemal 'n ander geloof in te staan. Mag ons as gemeente en mag ons kerk eenheid vind in ons gemeenskapsbelydenis. En mag ons dit ook met mekaar ons eenheid geniet wanneer ons dan saam teenoor God, teenoor mekaar en teenoor die wêreld ons een geloof bely. Kom ons staan dan en dan bely ons hardop saam ons gemeenskaplike geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kan net so sit. Die Here het self die nagmaal ingestel. Daarvan getuig Paulus in 1 Korintiërs wanneer hy sê, ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Net so het hy ook na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit, elke keer as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. En elke keer as julle van hierdie brood eet en uit hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here, totdat hy kom. Die nagmaal is so 'n wonderlike uitdrukking van ons eenheid. Oom Kobus het nou so mooi gebid in die konsistorie, dat ons allemaal vandag ons voete onder God se tafel mag kom insteek. Die nagmaal is 'n gedagtenismaaltyd, wat ons herinner aan dit wat Christus gedoen het. Dat hy vir ons in die kruis gesterf het, dat sy liggaam vir ons verbrysel is, dat sy bloed vir ons gevloei het, om ons sonde te vergewe. Die nagmaal is ook vir ons 'n waarborg. So seker as wat ek die brood proe en die wyn op my tong voel, so seker het Christus my deel gemaak van sy kinders. Die nagmaal is 'n uitdrukking van ons gemeenskap. Ons eet en drink uit dieselfde bord, uit dieselfde beker, simbolies. En daarin lê 'n stuk van ons eenheid, nee. Ons is saam in Christus. Dis sy bloed, sy liggaam,
wat voor ons elkeen van ons levens betekenis gee. Ons het nie elkeen een eie Christus nie. Ons het een Jesus. Die nagmaal is een toewijdingsmaaltijd, waar ons opnuut ons self aan die Here kom gee. Dit is waar baie mense die behoefte het om hulle self weer te doop, wanneer hulle eindelijk wil oorbegin, wanneer hulle sê, ek het een nieuwe begin, ek wil een vars begin maak, ek wil weer myself aan die Here toewy, dan denk hulle, hulle wil die doop gebruik. Ons glo, jy is klaar gedoop vir die inlywing by die verbond, maar die inblywing is die nagmaal. Dis waar ons dan terugkom na die Here toe en sê, Here, dankie vir 'n skoon begin. Dankie dat ek weer opnuut saam met u die pad kan stap. Die nagmaal is 'n vreugdefees. Daarmee denk ons nie net aan Jesus se dood nie, maar ook aan sy opstanding. En dat ons nou deel in sy liggaam, die lewende liggaam in die wêreld. En die nagmaal is ook 'n toekomsverwagting. Daarmee verkondig ons dat Jesus weerkom. Ons is nie 'n klomp mal mense wat net hier by mekaar sit en een of ander ritueel uitoefen nie. Daar is vir ons betekenis daaraan gekoppel. En ons hou aan om dit te doen totdat hy weerkom. Wanneer ons uiteindelik saam met hom die feestmaal sal geniet. En daarom nooi ek dan ook vanmôre elkeen wat die vrymoedigheid het om by die tafel aan te sit, om dit te doen en dan saam met ons die gemeenskap met Christus en mekaar te geniet. Terwyl die tafel gereed maak, die klein tafeldoekie, gaan ons 4 verse sing van die 519, Wees stil en weet, en ek het gedink dit is eintlik so 'n wonderlike uitnodiging van Christus om te sê kom sit aan my tafel. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek sorg vir jou. Kom sit jy maar net aan my tafel. Kom ons sing dit so sittende saam terwyl die tafel gereed maak, gemaak word. Om nie
tafel van my Heer, kniel ek a sondaar voor u neer. Geliefd genooi, grensloos gered, o Heiland, hoor my dankgebed. Daar is geen brood, zelfs geen wijn, wat kan gelijk staan aan die pijn? Toch neem ek sonder tekens aan, Christus die red my en ek verstaan, sonder u. Was ek gekruisig, self deurboor, sonder u verlossingsbloed, sou ek as sondaar ewig boet. Drink die wijn, herdenk die lewe, die hart so rein, spijs en drank, die dood verteer, dit is volbring, ja, en ek leef weer. Sonder u, genade door, was ek self dear boy, sonder u verlossend bloed, so ek as sondaar ewig moet. Ja, sonder u genade door, was ek gekruisig, self dear boy, sonder u verlossend bloed, so ek as sondaar ewig boet. Kom ons bid saam. Drie enige God en Hemelvader. Ons wil eindelijk net stil bly in u teenwoordigheid. Dankie Here dat u nou besig is deur die Gees in elkeen van ons harte om enige iets wat daar nog tussen ons en u is, om dit uit te sorteer. Heilige Gees, wanneer ons op die verkeerde pad is, dan trek u ons nader, u wys vir ons waar ons besig is om af te dwaal, en u trek ons nader, Jesus Christus, u maak ons heel, Vader, u aanvaar ons terug in u huis.
So as daar nog enig iets tussen ons en u staan, Here, dan bid ons nou dat u dit uitsorteer. Dat u dit skoon was. Dankie, Here, dat ons nou kan kom, soos die verlore seun wat huis toe gekom het, en dat ons nou die skoon klere wat u vir ons wil gee, dat ons dit kan aantrek. Dankie dat die ring wat u vir ons wil gee om te sê, jy kan besluit te neem in my huis, ons kan dit maar aantrek. En die nuwe skoene wat u vir ons wil gee om te sê, jy is nie 'n slaaf in my huis nie, jy is 'n kind. Ons kan dit aantrek. En ons mag saam fees vier. Ons kom met eerbied, maar ook met 'n diep vreugde. Aan u kom alle eer toe, tot in alle ewigheid. Amen. Die brood wat ons breek, is die eenheid met die liggaam van Christus. Neem daarvan, eet en dink daarvan, dat sy liggaam gebreek is tot 'n volkome versoening van al jou sonde. Die beker van danksegging is die eenheid met die bloed van Jesus Christus. Neem daarvan, drink en dink daaraan dat sy bloed gevloei het tot 'n volkome versoening van al jou sonde. Vader, baie dankie dat u die seun nie gespaar het nie, dat u ons so lief gehad het, dat u hom gestuur het om aan die kruis vir ons te sterf. Jesus, u was tot in die dood gehoorsaam. Dankie dat die kruis leeg is, dankie dat die graf leeg is. Dankie dat u die dood en die Satan oorwin het en dat ons uit die opstandingskrag kan leef elke dag. Dankie Heilige Gees dat u elke dag by ons is, dat hy ons troos, dat hy ons, dat ons net by u kan wees. Here, wil u ons ook help om in liefde elke dag met mekaar saam te leef, mekaar te verdra, soos wat u van ons verwag. En dankie dat ons in die eenheid kan leef. Dankie vir ons gemeente, dankie vir ons 2 Kobus predikante, wat u woord suiwer verkondig, en dat ons vir ons so lekker kan wees om elke sondag kerk te kom en ook te luister na wat u vir ons deur hulle wil sê. Seën ons gemeente, seën elke kind van u dwars oor die wêreld en dankie dat ons kan weet dat u ons lief het. Ons loof en eer die groot en heilige naam. Amen. As 'n nagmaal moment wil ek sommer nou vir julle sê, dis vir my lekker om hier te wees, ek is lief vir julle as gemeente, en ek dink om Kobus kan dieselfde sê, en ek dink julle kan dalk ook na mekaar kyk, en weet, julle is lief vir mekaar, dis die liefde wat ons deel in Christus. Kom ons staan en dan sing ons ons slotlied. Thank you.
laat jou weer blijdschap en vreugde beleven. Die Heere sla nie ag op jou sonde nie, en wis al jou skuld uit. Die Heere skep vir jou een rein hart, vernieuwe jou gees, en maak jou standvastig. Die Heere laat sy gees in jou woon. Die Heere gee jou die woorde, om sy lof te verkondig.